Sterkte aan al die drawers wat gaan deelneem aan die Two Oceans Ultra Marathon in die Moederstad Saterdag. Vroeg die oggend is daar kans van 'n ligte reënbui, maar later gedeeltelik bewolk, lieflike toestande 18 die oggend met 'n matige tot ligte suid-suidoostewind wat sal waai langs die kus. Later 24, maar hoe lyk die weer oor die res van die land die naweek? Kom ons kyk. Hierdie Saterdag het ons daai boligtrog wat 'n dik band wolke gaan veroorsaak wat gaan strek hier oor die suide van ons buurland, die Noord-Kaap, dele van die Weskus, reënbuie vroeg die oggend soos genoem moontlik oor die suidweste en dan gaan daai band wolke onder hom reën en donderbuie veroorsaak vir dele van Namakwaland, die Noord-Kaap, die Karoo wat stadig maar seker suidooswaarts sal versprei deur die loop van Saterdag en dele van die Oos-Kaap bereik. So meeste van die reën gaan val hier in die pink area in dele van die Noord-Kaap. Hulle het die reën nodig asook die Karoo met 'n 60% kans wat later sal strek daar oor die kusgebiede van die Oos-Kaap. Net enkele donderbuie moontlik in die Vrystaat, daar al langs die oostelike plateaurand en 'n skraal kans dat donderstorms gaan opsteek oor dele van die Hoëveld. Daar is 'n vlak 2 waarskuwing in plek vir hewige storms hier in die Noord-Kaap, sterk winde moontlik of 'n vinnige swaar reënbui, so wees maar net waaksaam. En dan Sondag is die kans van donderstorms bietjie meer verspreid hier oor dele van Noordwes en die Vrystaat. Enkele donderbuie bereik ook nou Gauteng en die omliggende provinsies, maar storms is steeds moontlik so ver wes soos dele van die Wes-Kaap. Dit sluit in die Karoo hierso en dele van die Oos-Kaap, maar meeste van die swaar reënbuie gaan val oor die grensgebiede van die Noord-Kaap asook Noordwes. En dan teen Maandag, soos ons kan sien op ons sinoptiese analise, enkele tot verspreide reën en donderbuie steeds moontlik oor 'n groot gedeelte van Suid-Afrika. Meestal ligte winde gaan waai Saterdag, maar aanlandig vloei gaan so 'n bietjie optel hier in Kaapstad en dan gaan ook fris tot matig waai allangs die ooskus. Ons kan sien die wind gaan ook so 'n bietjie optel in die groen kolle hier in dele van die Noord-Kaap en die Karoo. En dan Sondag het ons 'n suid-suidoostewind wat sal fris waai oor die Skiereiland. Noordoostewind gaan waai fris daar allangs die kus van KwaZulu-Natal en 'n paar groen kolle hier in Noordwes asook die grensgebiede en die Hoëveld sê vir ons dit gaan bietjie winderig raak Sondagmiddag. Miskolle aanvanklik in die ooste en dan Saterdag gaan dit 'n gemaklike begin aan jou dag wees vir Suid-Afrika. En dan teen die middag kan ons sien onder daai wolkband is dit heelwat koeler hier oor die westelike binneland. Maksimum temperature net so in die lae 20s en 'n koue 17 in Sutherland, net 21 in De Aar en Graafrenet, warm tot baie warm oor die noordooste van Suid-Afrika. Baie mistige Sondag agter daai sterk weerstelsel hier in die Kaap-provinsies, veral die Karoo en dele van die Wes-Kaap en miskolle ook moontlik allangs die oostelike plateaurand. Die oggend minimum temperature is rondom 15 grade, maar steeds bedompig teen tye allangs die kus van KwaZulu-Natal bo 20 die oggend. Dan teen die middag kan ons sien die koeler weer versprei nou hier oor die binneland met daai bandwolke wat nou gaan lê hier oor noordwes dele van die Vrystaat. Maksimum temperature daar so in die laat tot middel 20s, asook hier steeds in dele van die Karoo, maar dit is warm tot baie warm in die noordooste. So 'n paar grade koeler in Johannesburg, 26 Sondagmiddag. Teen Maandag soortgelyke toestande, steeds heelwat wolke wat lê hier oor die binneland, maksimum temperature so in die laat tot middel 20s, heelwat warmer in Kaapstad 27 en 'n gemaklike 28 in Pretoria, 29 in Richards Bay. Dis al van my af. Geniet julle naweek.